Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Donderdag die 17de Oktober, so byna 7:20 en goggaatjie of 2 wat hier in die drade ingevlieg het. Wat die lekker wou saamwerkie. Maar ons is dan nou hier. Goeiemôre en baie welkom by ons program vandag en kom ons val dan nou sommer onmiddellik weg met ons nuusbulletin vanoggend hier op stroom op. As ek nou net gou vir my weer kan heroriënteer hierson, dan behoort ons hierdie ding sonder enige verdere pyne te kan doen. In ons nuusbulletin vanoggend, Pule Mabi staan op sy as ANC en IK lid nadat hy aangekla is. Die minister van polisie sê die Lusiki slagting is in die tronk beplan en president Ramaphosa gee aandag aan die waterkrisis in Mogale City. Die voormalige ANC woordvoerder Pule Mabi het op sy gestaan as lid van die party se nasionale uitvoerende komitee nadat hy van bedrog en geldwasery aangekla is. Dit hou verband met 'n tender van 27 miljoen rand wat sy maatskappy Enviro Mobi na bewering in 2017 onregmatig ontvang het. Hy het gister saam met 6 medebeskuldigdes in die Palm Reach Landdroshof in Gauteng verskyn waar borgtog van R30.000 elk aan hulle toegestaan is. Mabi sê sy besluit is nie 'n bewys dat hy skuldig is nie. We will also advise the Integrity Commission of the African National Congress of these charges that have since been preferred against us. We are doing so because over the past 30 years that we've been members of the African National Congress, we have understood the importance of carrying resolutions of the ANC with everything else that we do. Die nasionale vervolgingsgesag sê intussen die staat is gereed vir die hof in die korrupsiesaak van Mabi, sy vrou en 5 ander. Hulle word aangekla van korrupsie en bedrog. NVG woordvoerder Pinde Mujondwani sê die tender is onregmatig toegeken. We are ready to proceed with trial as the state investigations are concluded. We are ready to set the wheels of justice in motion. Actually, the process has already started. Die minister van polisie, Senzo Mtunu, sê die moord op 18 mense in Lusiki in die Oos-Kaap verlede maand is in die tronk beplan. 4 verdagtes is in hegtenis geneem. Een van die verdagtes op parool het reeds in die hof verskyn, terwyl 3 ander gister in hegtenis geneem is. Mtunu het in die parlement gesê parool moet nie tot misdadigheid lei nie. Hy sê die saak met die minister van korrektiewe dienste, Pieter Groenewald, bespreek. President Cyril Ramaphosa is baie bekommerd oor onbehandelde rioolbesoedeling in Mogale City in Gauteng. Die munisipaliteit het nagelaat om die kwessie suksesvol aan te spreek, ondanks talle opdragte sedert 2019 deur die Departement van Water en Sanitasie, wat gelei het tot strafregtelike klagtes. Die presidentiese woordvoerder Vincent McKenzie sê die besoedeling raak die UNESCO wêrelderfenisgebied wieg van die mensdom. The president has written to Premier Panyaza Lesufi, requesting him to engage with the municipality in ensuring that all measures are taken to urgently address the situation. The president wants the situation addressed as a matter of urgency and in the process wants those responsible for such a state of decline to be held accountable. Cricket nuus, die Protea draaibouler Nkululeko Mlaba glo die span verdien om in die halfeindronde van die T20 wêreldbeker toernooi te wees.
Die vroue het gekwalifiseer met 'n beter netto loopie tempo nadat die Windies Engeland Dinsdag verslaan het in hulle laaste groep B wedstryd. Hulle kom nou môre teen Australië te staan vir 'n plek in Sondag se eindstryd in Dubai. Malaba se 9 paaltjies in 4 kragmetings is die tweede meeste in die toernooi. Die Windies en Nieu-Seeland pak mekaar Vrydag in die ander halfeindstryd in Sharjah. Ten slotte die Roemeense skaakmeester Kirill Shevchenko is uit 'n nasionale kompetisie geskort nadat hy daarvan beskuldig is dat hy 'n selfoon gebruik het terwyl hy speel. Shevchenko het aan die Spaanse spankampioenskap in Melilla deelgeneem toe die beweerde kullery plaasgevind het. Hy was tydens die openingsrondes lang tye weg van die skaakbord en 'n selfoon en notas is later in 'n toilet gevind. Die Roemeense skaakfederasie sê hy wag vir bewyse voordat 'n bevinding oor die beweringe gemaak word. Shevchenko het verlede jaar 'n loopbaanbeste van nommer 39 op die wêreldranglys bereik. En dis die Nuusbulletin vanoggend hier op 'n stroom op. Ek wonder ek hoe kroeke ou in so 'n skaakwedstryd. As jy nou nie weet wat die ou se skuwe gaan wees nie. Of kyk jy skuwe af wat jy dalk nie gememoriseer het nie. So op jou selfoon. Neem jy 'n foto van die bord. Stuur dit in op Google chess moves. En dan gee hulle vir jou moves wat jy kan maak. Ja, dis nou nog 'n vraag, nee, miskien kan die skaakmense vir ons sê, hoe werk dit? Hoe kroeke ou met so 'n skaakwedstryd met 'n selfoon? Ja, nee jong, hoe ouer ek word, kom ek agter hoe meer dinge is daar wat ek nie verstaan nie. En daar's net te veel goed in die lewe wat 'n ou so met die ouer word. Raak dit net te veel. Dit is net te veel. Maar hulle sê mos ouderdom is wanneer jy 'n deursigtige nagrokkie koop. Maar dis moeilik om iemand van jou eie ouderdom te kry wat daardeur kan sien. So, wat sê, as jy ons kyk deur 'n dowwe nagrokkie. As jy nou al op daai punt is, nee, hoe sal jy kan sien wat in die res van die wêreld aan die gang is? Maar wag jong, hier is Frans de Klerk. Hy kan dalk vir ons 'n helderder antwoord oor die ekonomie gee en hoe dit daar gaan. In die sakewêreld. Wat is dit waarvan ons moet kennis neem? Wat belangrik is? Hier is Frans de Klerk. Goeiemôre, 17 Oktober donderdagoggend. Ja, die Amerikaanse mark het weer hulle koppe opgetel gisteraand. Dis die ooste wat so 'n bietjie deurmekaar is, nadat eiendomsaandele so 'n bietjie onder druk is daarso, maar die Amerikaners druk weer hoër en hier natuurlik by ons, Harmony was sommer 'n uitblinker gister, sommer lekker gestyg. Dow Jones 337 punte beter, 0,7% sterker. 43.077, S&P 527 punte op, 0,4% sterker op 5.842 en die Nasdaq 51 punte beter, 0,2% sterker op 18.367. By die ooste vanmôre 'n gemengde prentjie. Australiese mark 50 punte op, 0,6% sterker op 8.335. Die Nikkei van Japan druk terug 235 punte, alaar 0,6% swakker op 38.944.
Hang Seng Index 108 punte beter, 0,5% sterker op 20.397 en die Shanghai Index letterlik basies onveranderd 1 punt laer op 3.205. By ons gister plaaslike mark kop opgetel 481 punte beter vir die top 40 indeks, dis 0,6% sterker op 78.305 en die algehele indeks 443 punte beter, 0,5% sterker op 86.393. Die rand verloor so 'n bietjie veld deur die nag, vanmôre op R17.63 teenoor Amerikaanse dollar, 'n euro R19.15 en 'n Britse pond R22.90. Wel, vir die Bitcoin vanmôre ook bietjie mooi nog op, maar trek nou so effe terug, want hy het nou gesukkel, maar gister ook 'n goeie dag gehad, vanmôre op 67.636. Vir die boere gister, 'n rooi prentjie deur die bank. Sonneblom verloor R13, sluit op 9.938, korn verloor R27, R2.831 se sluiting daar, soja R78 laer op 8.575, koring R44 laer op 6.011, witmielie R70 laer op 5.592 en die geelmielies R33 laer op 4.436 en onthou, dis steeds die Desember kontrakpryse wat ons hierso gebruik. Wel, die goudprys druk sy kop mooi op en dis hoekom die goudaandele goed lyk. Klop aan 2700, staan vanmôre op 2692. Silwer 31.72, platinum mooi deur die 1012 nou vanmôre, $9 beter as gisteraand en palladium met 1022, so effe laer as gisteraand, $3 swakker. Wel, Brent olie 74.46, en hy was gisteraand so laag as 71, hoor, maar hy het vanmôre bietjie kop opgetel 74.46. Kom ons kyk 'n bietjie na die ander nuus wat ons raak gelees het vir julle. Fondsbestuurders wat die oosterse markte dophou sê hulle is optimisties oor China se stimulasieprogram. Hulle dink dit kan die markte en die aandele daar help en die ekonomie. ASML, daardie groot mikroskyfie vervaardiger, noem dat hulle minder mikroskyfies in die ooste verkoop. Tencent sê hulle kan meer baat by China se stimulusplanne. Elon Musk skenk 'n allemintige $75 miljoen vir meneer Trump se verkiesingsveldtog, maar ek dink vir ons is dit baie geld, maar vir hom is dit sommer klein geld. Dan plaaslik, aanlyn weddenskappe is nou dubbel die grootte wat dobbelhuise op die plaaslike mark nou in. En dit is nou met ander baie meer mense is op aanlyn weddenskappe en minder gaan na die dobbelhuise toe. ICASA kan dalk hulle BEE vereistes verslap. Redefine Properties herstruktureer hulle bateregister en Suid-Afrikaners sê hulle koop al minder luukse goedere. Nou ja, besoek gerus ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting en ons kuier weer. Frans de Klerk daar met vanoggend se finansiële verslag. Henk Swanevelder wat instorm. Hy sê hy's laat vanoggend, maar hy vang op, sê hy. Môre Nico Swart en Loggies, Gerard Strydom wat vir ons beduie daar. Hoe werk daai skaakstorie daar? Lyk vir my hy self is 'n skaakspeler. Hy sê die rekenaarprogramme, dis nou daai goed wat ons as bots ken, speel op 'n ongelooflike vlak. So as jy jou opponent se skuwe op die rekenaar of die foon inpons, dan skuif jy net teen jou opponent daar volgens. So hy dink dan vir jou lekker skuwe uit. En goeiemôre Willemien, sê net gou, goeiemôre. Jy moet nie so vinnig wees nie man, hang 'n bietjie rond en speel saam. Môre Abri Jordan en 'n klomp ander mense wat vanoggend saam kyk, saam luister na ons oggend nuusaktualiteitsprogram. Kom ons gaan kyk vinnig na die oggendkoerante net hierna. As ek terug dan hoor ons wat is die hoofopskrifte in die koerante.
6:51 hier op Stroom op in vanoggend se koerante Business Day berig Supersport het SARU veroordeel oor die manier waarop die organisasie gesprekke gevoer het om 20% van die bokke se handelsregte aan die Ackerley Sports Group te verkoop. Beeld berig die voormalige ANC-woordvoerder Polemabe het op sy gestaan as lid van die party se nasionale uitvoerende komitee nadat hy van bedrog en geldwasery aangekla is. Dan skryf die koerant die komeet C2023A3, ook bekend as Tsinshan Atlas, kan nog tot Sondag deur Suid-Afrikaners waargeneem word. En dan is daar nuus oor Sanral, wat vanjaar reeds 12,8 miljoen rand meer as die vorige boekjaar uitbetaal aan motoriste wat oor voertuigskade weens slaggate eis. Die Star in Pretoria News skryf ook oor Mabi se besluit om op sy te staan en berig oor Busisiwe Mqwebani se redes vir haar bedanking uit die EFF. So het in berig die broers wat deur Eswatini uitgelewer is om tereg te staan vir die moord op die kletsrymer AKA, Siyabonga en Malusi Ndimandi, het ter 11 uur 'n appel teen hul uitlewering ingedien. Die Citizen skryf oor die standpunt van die minister van Sport, Kuns en Kultuur, Gayton McKenzie, dat straatname nie verander moet word om 'n wit minderheid seer te maak nie. Volksblad in Bloemfontein lei met die haglike omstandighede by die omstrede diamanthandelaar Louis Liebenberg se myn in Koinaas. Werknemers ontvang na bewering nie hulle salaris nie. Nee, dit is nie 'n bewering nie, hulle kry nie geld nie, man. Vervolgens skryf die koerant oor Vrystaatse dorpe wat waterprobleme ondervind nadat die Lesotho Hoogland tonnel gesluit is. En laastens is daar ook 'n berig oor motoriste se eise vir slaggate. Die Burger berig oor die liggaam van 'n vermoorde maatie eerstejaars student wat in Stellenbosch gevind is. Hy is met 'n mes in die nek gesteek en die polisie sê hulle ondersoek die motief vir die moord, maar dit lyk of die oorledene se fiets gesteel is. Dan skryf die koerant meer as 1000 klagtes is in 'n jaar teen die Wes-Kaapse onderwysers ingedien. 34 is afgedank en 17 onskuldig bevind. En laastens word berig 'n slang wat as ongenooide gas by die prysuitdelingsgeleentheid van die Meyringspoort Marathon opgedaag het verrigtinge ontwrig. Ek kan vir my net indink. Toe stel daai ouens nuwe rekords op waarskynlik, nê. Tja, Cape Times skryf ook Mabi moet teregstaan op tender bedrog aanklagte van 27 miljoen rand. En dan berig hulle oor die polisie se deurbraak in hulle ondersoek na die Lusiki slagting. The Herald berig die Algoa Bus Company het sy sekuriteit opgeskerp nadat aan die lig gekom het dat daar beskermingsfooie van sy werknemers vereis word. 2 werknemers van die maatskappy is in 2 dae doodgeskiet. En dan skryf die koerant, dit kan jare neem om beskadigde kanale, begrafplaas en stortingsterrein, toegangspaaie, 'n voetbrug en afvalwatersuiweringswerke te herstel na die oorstromings. Daily News in Durban skryf daar word ondersoek ingestel na beweringe van seksuele aanranding in die ingenieursdepartement van die Universiteit van KwaZulu-Natal en dan is daar nie 'n Republikein vanoggend beskikbaar nie. Maar kom ons gaan kyk na Marula Media, spesiale begrafnis, provinsiale begrafnis vir Ray Macaulay, perdesiekte, meer entstowwe dalk eers teen April gereed, Action SA eis rekenskap oor swak nasionale tesourie audits, en 'n omroeper vra gebede na 'n babaseun se seldsame diagnose. En dis Marula Media se opskrifte vanoggend. En hier op Stroom op deel jy saam met ons die dag se nuus. Baie welkom as jy pas by ons aangesluit het. Kom ons kyk bietjie wie het bygekom intussen. Lyk my Gerard het een of ander ongegronde aantuiging teen Leslie gemaak.
O, ek sien daar so, ja, dis dan nie te ernstig nie. En Henk Swanevelder sê, deesdae as mense in Kreersdorp vra, hoe gaan dit, dan sê die meeste mense, dit gaan maar kak. Met al die riool wat oral uitborrel. Mogali City. Môre Henk, hoe gaan dit Henk? Ja, Ferdi Cornelius wat wil weet hoe lank gaan Louis Liebenberg nog vry rondloop. En môre Johan de Tooy, baie welkom hier by ons. Jenny Wilson, from a sunny KwaZulu-Natal, sê sy, groet sy vir ons vanoggend. Lekker om vir julle hier te sien, en saam met julle te kuier hier op Stroom op. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. hier op Stroom op, en in ons program vanoggend gesels ek nou met Hermann Pretorius. Ons kyk eers na Gayton McKenzie wat gisteraand in 'n laat aand regstreekse gesprek op Facebook bietjie sy hart skoon gemaak het oor daardie reiskoste na die Olimpiese Spele toe. En dan 7:30 gesels ek met Hermann Pretorius oor gesprekke rondom beleidsverskille in die regering van nasionale eenheid, en ons gesels 'n bietjie met hom oor die implikasies daarvan. 7:15 kom Chad Thomas in ateljee toe, en ons gesels met hom oor ontvoerings, die styging in voorvalle van ontvoerings deesdae in Suid-Afrika, maar ons gaan ook kyk na die verskillende tipe ontvoerings, want dit lyk vir my daar's verskillende groepe wat daarby betrokke is met verskillende uitkomste in gedagte. Dr. Roelof Botha is ook vanoggend ouer gewoonte terug met die blink kant, en dan is ons amper klaar met die program. Mens kan nie dink nie, nee, dat tyd so vinnig verbygaan. Maar dit is 7:00. Kom ons gaan kyk na ons 7:00 nuusbulletin. As ek hom gou vir jou daar op kan kry, dat ons vir die klank kan hoor, en in ons 7:00 nuusbulletin, die presidentsie sê hy neem kennis van die NVG se besluit om nie die Pala saak te vervolg nie. Die DA veroordeel die regering vir verkwistende besteding aan onvoltooide toerismeprojekte, en Zelensky lê sy oorwinningsplan aan die Oekraïense parlement voor. Die presidentsie sê hy neem kennis van die nasionale vervolgingsgesag se besluit om nie in die Pala saak te vervolg nie. Die voormalige spioenbaas Arthur Fraser het 'n saak aanhange gemaak teen president Cyril Ramaphosa en die gewese hoof van sy presidensiële beskermingsspan, Wally Rode. Dit hou verband met die beweerde toesmeerdery van die diefstal in 2020 buitelandse geld op die president se wildsplaas in Limpopo. Die MK-party sê hy gaan met privaatvervolging begin. Die presidentsie sê die gegriefde partye kan die saak regstreeks na die NVG neem.
Die DA doen 'n beroep op die minister van Toerisme, Patricia de Lille, om toerismeprojekte wat oor die afgelope dekade begin is te audit met verwysing na 'n bedrag van meer as R500 miljoen vir 'n projek wat te min gevorder het. Die party beweer verslae dui aantalle projekte is onvoltooi of gevandaliseer en onreëlmatige uitgawes is 'n groot bekommernis. Die DA-lid Hasina Ismail eis beter toesig en sterker projekbestuur om te verseker hierdie projekte verbeter Suid-Afrika se toerismepotensiaal. These projects include Nuusbulletin, which had only 2 months remaining on its contract as of March 2024. However, progress on site stands at a mere 15% completion. Minister Patricia de Lille has cited various reasons for the non-completion of these projects, including geotechnical instability, budget shortages, and structural defects caused by substandard workmanship. Hasina Ismail van die DA. Die metaalwerkersvakbond NUMSA het die Tshwane beleggingsoperasie veroordeel omdat hy versuim om die voordele van basiese gesondheidsorg te betaal soos in die laaste ronde loonsamesprekings ooreengekom is. Die operasie bestuur die bussnelvervoerstasies in Pretoria. NUMSA se woordvoerder, Pakamile Hlube Majola, sê die bestuur dring aan dat werkers op 'n individuele basis voorleggings indien oor waarom hulle die basiese mediese dekking moet betaal. This is outrageous. Workers do not need to justify to employers why they must receive this benefit. The main collective agreement of the bus passenger sector is binding on all employees, and therefore they have a duty to pay. Their refusal to pay means that workers have no medical aid cover. Pakamile Hlube Majola van NUMSA. Oekraïne se president Volodymyr Zelensky het sy lang verwagte oorwinningsplan in Kiev van die parlement voorgelê. Dit is daarop gemik om sy land se posisie sodanig te versterk dat die oorlog met Rusland teen volgende jaar beëindig kan word. Die oorlog het uitgebreek met Rusland se inval in Februarie 2022. Die plan bestaan uit 5 sleutelelemente waaronder 'n formele uitnodiging om by NAVO aan te sluit. Zelensky het China, Iran en Noord-Korea ook gekritiseer vir hul steun aan Rusland. Hy sal die oorwinningsplan vandag op 'n beraad van die Europese Unie voorlê. Golfnuus, die Suid-Afrikaner Robin Williams gaan die eerste keer sy titel verdedig in die Fortress uitnodigingstoernooi wat vandag by die Glendower Golfklub in Gauteng begin. Hy het verlede week gelyk op 4de geëindig in die toonaangewende Alfred Daniel Lings kampioenskap in Skotland, waar hy meegeding het teen groot wenners en een van die sterkste groep spelers in daardie toernooi se geskiedenis. Williams sê hy is bewus dat sy reis tot op hierdie punt begin het met sy oorwinning verlede jaar in die Fortress uitnodigingstoernooi. Even like last year this time, if you had told me I would be in the position I am now, it's astonishing. So like everything kind of kicked off from this week, so it's very special to come back to this place this time of year and kind of see the course again and kind of get those good memories back. I'm just going to try to enjoy it as much as I can, and then let's see if we can repeat last year. Dit is Robin Williams wat daar gesels het. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R17.61 teen die dollar, R19.14 teen die euro en R22.89 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $67,562.15. Die prys van goud is $2,681.97 per fyn ons en die prys van Brent olie $74.47 per vat. En om mee af te sluit, bewaringsgesindes het minstens 8 spesies vleermuise gevind in 'n groep verlate steenmyne in die Engelse graafskap Yorkshire. Die vleermuise gebruik die mynskagte en omliggende heuwels naby Barnsley vir paring gedurende herfs. Vleermuiswyfies kry net 1 kleintjie per jaar en die vorming van swerms is van deurslaggewende belang vir die beveiliging van die volgende geslag vleermuise. Bewaringsgesindes sê die monitering van sulke projekte is belangrik omdat vleermuise as 'n groep 'n uitstekende aanduiding gee van die algemene welstand in hulle ekosisteem. En dis die Nuusbulletin hier op stroom op die 7 uur in Nuusbulletin. Baie welkom by ons program vanoggend en hoop jy kyk lekker saam. As jy pas by ons aangesluit het, is dit lekker om jou hier te hê.
Jy's baie welkom. As jy nuut is, en jy het dit nog nie voorheen gekyk nie, hoop ek jy raak soos die ander. Dit is so 'n klein familietjie wat ons hier vorm, man. Gister 'n mooi kompliment by Steven Moore gekry, toe hy klaar met ons daai onderhoud gedoen het, toe laat weet hy vir my, hy is baie beïndruk met Nuusbot se produksiegehalte. Ja. Vir die ouens wat altyd kla. Maar nee, ek is baie dankbaar oor die kompliment, maar dit beteken nie dat die ouens wat kla altyd verkeerd is nie. Ek het nog nooit daarop aanspraak gemaak dat 'n mens goed perfek doen nie. In fact, dit sal teen my totale menswees indruis. As ek die dag begin aanspraak maak dat ek dinge perfek doen. Dit is net nie deel van my mondering om perfek te wees. So, nee, dit sal 'n absolute leuen wees. So, die mense wat klaas nie, is nie verkeerd altyd nie. Hulle is net onnodig. Ja. Môre, as jy nuut is, moet jy jouself asseblief nie te veel aan Gerard Strydom steur nie. Toe maar Gerard, ons spot net met jou, ek sien Sharon Terg ook lekker daar vir jou. So, julle sal agterkom as julle nog nie voorheen na die program gekyk het, die mense ken mekaar, hier's 'n klomp mense wat mekaar al eintlik soort van ken. Al baie met mekaar gesels het in die verlede en amper asof hulle by mekaar kuier op 'n daaglikse basis. Is eintlik wonderlik. Ek sien vanaand 'n ou wat my gebel het, een van ons kykers oor die moontlikheid van betrokkenheid by Nuusbot en wat vir my lekker was van ons gesprek is toe hy vir my gesê het wat vir hom belangrik is van Nuusbot is dat daar 'n loyale gehoor is. En dit het my net weer laat besef, ek het net nou die dag gesê, maar dis die soort goed wat 'n ouma weer vir mekaar moet sê, dit het net vir my laat besef, jy weet, 'n mens wil altyd streef na meer en hoër en groter en die meeste. Maar dis eintlik nie nodig nie. Al wat jy moet kan regkry om suksesvol in die lewe te wees, is om te doen wat jy doen elke dag. Dit so goed as moontlik te doen. En 'n klomp loyale mense rondom jou te hê. Dis eintlik die allerkenmerk van sukses, dink ek. Het sy dit nou 10 of 'n miljoen mense is, maar 'n miljoen mense kan nie loyaal aan jou wees nie. 'n miljoen mense kan van jou hou, of nie van jou hou nie, maar 'n miljoen mense het geen verhouding met jou nie. Dis die mense wat jy rondom jou het, wat jy naby aan jou het. Dis hulle wat loyaal aan jou kan wees. Nie anders nie. So onthou, hoe verder jy strek, hoe groter jy wil gaan, hoe kleiner raak die lojaliteit. Dis 'n prys wat jy betaal. En ou moet ergens, dink ek, daai balans kan handhaaf.
as jy op baie tou loop. En ek dink Nuusbulletin kry dit nogal reg, nee. Ons is nie die grootste nie. Ons is ook nie die beste nie. Maar ons is die goedste vir mekaar. Ja. Ja, okay, ek weet man, ek was mos nou aspris met die goedste. Ja, ontspan. Chili boude man, chili boude. Net so by the way, voor ons aangaan verder, om vir jou net te beduie, wat Nuusbulletin se betekenis is, het ek gister weer besef. Ek sien Alec Hawk, wat seker die grootste aanlyn nuuskanaal in Suid-Afrika het. Met baie mense. 'n Baie suksesvolle kanaal. Het in wat hy noem 'n geskiedkundige stap, gister of vroeër die week of nou onlangs, vir die eerste keer regstreeks begin uitsaai. Besef jy wat dit beteken? Dit beteken dat in die eerste plek, Nuusbulletin is die grootste Afrikaanse kanaal van sy soort, aanlyn. Al het ons nou nie 500,000 mense nie, maar in Afrikaans is ons die grootste, maar die belangrikste is, daar's nie ander programme van hierdie soort wat regstreeks uitgesaai het tot dusver nie. Nee, ek jok, daar's Gerf se program. Coming to think of that. Maar daar's 'n handvol. Nuusbulletin is daar. Nuusbulletin is daar. Dit was vir my die belangrike deel. Dit is 7:15 hier op Stroom op, net hierna, dan is ons terug en dan gesels ons verder oor die dag se nuus. En ek dink in die agtergrond sal jy the Jors of Henkren Park hoor. Hy is nou weer vanoggend op sy stukke en hy's besig om die bure se honde aan te vat hier. Ja, nee, hy's simpel man. Jy moet hom sien hoe beklei hy met homself en as hy sy refleksie in die ruit sien. Word hy wakker hier in die middel van die nag en dan blaf hy en hy knor en gram. Is iets allerverskriklik en dan hou ek my asem op, en dog ek, weet jy wat? Is hier nou 'n dief of wat? Maar dan is dit sy refleksie wat hy in die ruit sien. En dan roer hy vir homself. Ja. In ons hoofstorie vanoggend, die leier van die Patriotic Alliance, Gayton McKenzie, is die afgelope tyd gekritiseer oor sy reiskoste na die Olimpiese Spele. Daar's blykbaar iets soos R800,000 op hom alleen gespandeer.
En hy het gisteraand laat in 'n regstreekse Facebook-uitsending het hy op hierdie beweringe geantwoord. En ek wil net voor ons as sy antwoord gaan luister, wil ek vir jou laat weet, want hy het toe nou vir die departement gevra om 'n antwoord te gee oor waar hierdie geld vandaan kom, wat hulle uitgegee het op sy reis na die Olimpiese Spele toe. So toe het hulle vir hom 'n antwoord teruggestuur en hulle sê die 21ste Julie het hy gevlieg van Suid-Afrika na Frankryk toe en die 28ste Julie teruggevlieg van Frankryk af Johannesburg toe teen 'n totale koste van R215.976. Dit sluit in lughawebelasting en hy het in die sake klas, besigheidsklas, business class gevlieg. Akkommodasie die 21ste Julie tot die 28ste 7 nagte wat insluit travel management fees van R2.951 is 'n totaal van R116.000. Dan is daar en dit sluit in aandete, bed en ontbyt en dit is in die Hotel Lumen Paris Louvre. Dan vir sy vervoer in Parys van die 22ste Julie af van 6:30 tot 28 Julie 21:35 R465.000 wat insluit daaglikse sjofeurdienste van R387.750, ekstra ure dienste van R66.000 en dit was vir 'n executive vehicle for the minister en 'n standard vehicle wat die beamptes van die ministerie gedeel het. En dit is sy antwoord op daai kritiek van die reiskoste, maar hy het dan nou ook gisteraand in 'n regstreekse uitsending daarop geantwoord en ek gaan gou vir julle 'n deeltjie van daai uurlange gesprek of monoloog speel en dan kan julle maar self besluit wat is die storie. No, but I don't talk about it tonight. I'll talk about it tomorrow. When I've got all the other families. Then number 2, I'm done now with the 100 days. Tomorrow, I'm going to bring out the 100 days. Let me go to the next one. Guys, you've seen, I want to give you the real story. You've seen all these people that are talking, there's this media, and that I've heard Lighty what a puppet, what's his name? Chester. And don't think it's a coincidence. Them, News 24, and the DA, it's all the same thing. The media, Chester, all these people are like, this is a campaign. There's somebody sitting behind them. Just don't care about them. Let me tell you what happened here. What is this guy's name? Honorable Liam Jacobs. He asked me the question. Now, when I saw that question, I just smiled.
Because I know how this story is going to end. Visa gaat nou ook vragen hoeveel was John Steenhuisen's kosten. Hoeveel was die man's kosten. Because I'm going to be transparent about mine. I'm not going to hide because you see me. I want to be transparent. But I hope that the DAs ask the question. When Stacey and them ask the same question, Honorable Stacey and them, we must also be, they must also be transparent. Because I'm not the only minister that traveled. It's our job to travel. It's our job. Now I want to start with this thing. I want to tell you the facts. So they started something that, forgetting that, you know, people don't know when to stop becoming opposition. But we will answer their questions. But our questions should also be answered. Let me answer the things honestly so that you have this. So I'm not going to delete this. So if tomorrow, if the facts comes out, then you can always come back to this. People, I want to tell you as patriots, so you must know. Number one, I went to the Olympics. Not to go and watch the Olympics. You have what you call the Commonwealth ministers at a meeting. I posted the invite. I tell you all the things I did. The Commonwealth ministers at a meeting. I was representing our police minister, because he wasn't there, at the function where all the police were honored in Paris. I was at that function with South African police that was deployed. I was with them there. That's the second thing I did. The third thing I did, they got something called a kaya. It's home away from home. For the families of the athletes, they don't get tickets. I went there too. That is the third thing I did. So firstly, I met with the Commonwealth. I then met with the police. I represented the Minister of Police at that function. And then I went to Ekaya to open Ekaya. I then went to visit the athletes at the athletic villa and see what is happening. I then met with the African ministers. I then had a meeting with the Azerbaijan delegation. I then met one of the IOC members at his hotel for a meeting. So those were my meetings. Those were my meetings. I've got pictures of most of those meetings. I went to the opening to represent South Africa and for our athletes to see us. I watched the sevens game because they started before the Olympics, before the opening. I went to go and watch Gayton on second, the first day after, and then I left. It was done. You know, I wasn't at the Olympics. I watched 2% the first day, and I went back. I was the only minister that didn't go to the Olympics, 100% to the Olympics. Because I was too curious to understand what does my job entails. I wanted to come back because I was fresh. I was a new minister. I was a new minister, so I'm like, no, I don't want to be here. I want to go back home because I must learn. I must see what's happening in this department. I came back. It's true, because they were sitting in the rain there. I remember there was this guy, what's his name? Great actor, John Carney. John Carney even
was shocked when he saw me being back at his function. So number one, when all the ministers remained there, I came back. Number two, I'm giving you the facts as patriots. I came back. The British ambassador invited me for the John Carney function at the UK ambassador's residence. I was giving a speech there. I came back. That's number one. Number two, when I saw Divan and them will tell you, I live in 5-star hotels all the time. I fly first class. It was my money. But when I saw the pricing for the hotels, 5-star hotels, because it was packed in Olympics, I said, no, I don't want to stay in a 5-star hotel. Get me any hotel, but I'm not going to pay this type of money a night. 120,000 rands a night. No, find me any star, even if it's half a star. I'm giving you all the facts, so you have the facts. For as die klomp veel poppegees te praat, dan weet jy how to answer them. Because hulle is besig. These van DA met die ding, because they started the questioning. But the road is long. I then stayed in a 4-star hotel. And I'm not explaining myself to who. I'm explaining myself to PA people. That's the only people that will stay defending me. And you have to know. I don't fly economy class. But as a minister, they want us to fly economy class. I fly economy class every second day when I fly out the day. I flew today, I flew economy class. I'm going to fly on Friday, I'm going to fly economy class locally. Because that's what the law says. You as ministers, under 2 hours, you must fly economy class. I fly economy class. You know, it was... Dis die minister van Sport, Kuns en Kultuur, Gayton McKenzie, wat daar verduidelik oor daai reiskoste van hom na Frankryk toe. Ek gaan vir Gayton die voordeel van die twyfel gee. En eers kyk hoe hierdie ding uitspeel. Ek dink nie hy het verneek nie. As iemand verneek het, is dit ergens in die departement, want daai goeders word alles in die departement gereël. Maar ek dink nie Gayton self, ek glo dit nie. Nee, ek dink ons wil onbillik nou teenoor hom wees. As ek verkeerd is, I'll throw my hands in the air en sê sorry. Maar dit is beter om dan nou maar na die tyd sorry te sê as om nou iemand te beskuldig van iets wat dalk regtig heeltemal van die waarheid ontdaan is. Ons is baie geneig en baie vinnig mense te beskuldig en verdag te maak. So ek staan nou maar eerder terug voordat 'n ou iemand verdag maak en gee vir hom kans om hierdie saak te bedui. Ek is seker daar is, en dit klink vir my in sy verduideliking, asof ek hom kan glo, maar ek sê, as ek dan nou verkeerd is, dan I'll rather come back and say sorry, as dat ek verkeerd was, as wat ek moet kom sê sorry, dat ek iemand vals verdag gemaak het. Dis 7:31 hier op 'n stroomop in die nuushooftrekke. Die presidentsie sê hy neem kennis van die NVG se besluit om nie die Pala saak te vervolg nie.
Die DA veroordeel die regering vir verkoestende besteding aan onvoltooide toerismeprojekte en Zelensky lê sy oorwinningsplan aan die Oekraïense parlement voor. Baie welkom by ons program vanoggend en net hierna gesels ons met Hermann Pretorius. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. 7:32 en daar is hy alreeds 'n bekende hier op ons program. Hermann Pretorius, goeiemôre. Baie welkom hier by ons. Goeiemôre Isak, ek wil net vir jou komplimente gee. Dit voel vir my elke keer as ek op die program kom, dan is jou produksiegehalte 'n bietjie meer swanky. Jou grafika, jou klank, dit voel asof ek deel is van 'n TV-reeks wat net 'n groter en groter begroting elke keer kry. Jy het nie vroeër na die program geluister nie, nê? Nee, ek het 'n bietjie laat ingekom. Ek het Ek vra dit nou met 'n skeptiese hart, want ek het net nou vir hulle beduie Steven Moore het gister vir my presies dieselfde kompliment gegee. Maar presies. En dis hoekom ek nou so half skepties was. Nee, kyk, ek's nou nie Kamala Harris wat net sommer plagiaat gaan pleeg om myself goed te laat voel nie. So daar het julle dit nou nê, Hermann het nou net bevestig wat Steven Moore gister vir ons gesê het. Hermann, maar ek wil politiek met jou gesels en daar's gister 'n vergadering gehou om beleidsgeskille in die regering van nasionale eenheid by te lê. Die uitkoms daarvan is nou nog nie regtig bekend gemaak nie, maar ek bedoel ons kan mos maar sien wat daar besig is om te gebeur. En ek het gedink, miskien moet ons net 'n bietjie gesels daaroor. Dis nou 100 dae van die regering van nasionale eenheid en net met 'n bietjie met mekaar gesels en sê, hoorie so maar hoe kyk jy na hierdie ding? Hulle het eintlik vir my nogal verbasend beter gedoen as wat ek gedink het. Hulle sal in die eerste 100 dae doen. En wat dink jy lê voor vir die volgende 100 dae? So as mens gaan kyk na suksesvolle koalisies, of dit nou suksesvol is dalk 'n vreemde woord, maar kom ons sê voltermyn koalisies, politieke stabiele koalisies. Dan is een van die kernkomponente van sulke koalisies, of ons nou kyk na die konservatiewe liberaal-demokratiese koalisie in Brittanje van 2010 tot 2015 of die Kaapstad koalisie van 2006 tot 2011. Een van die kernkonstantes in sulke koalisies wat dit voltermyn maak, is effektiewe konflikresolusie-meganismes. En tot 'n groot mate is dit wat Mashatile gister as voorsitter basies aan die beweeg gekry het, want in daai oorspronklike dokument wat die regering van nasionale eenheid gestig het in Junie, of minstens die intensie duidelik gemaak het, is daar die vereiste dat sulke konflikresolusie-meganismes in plek gestel moet word. Nou, as mens gaan kyk na die Kaapstad koalisie, dan kan mens baie en selfs die veelpartytjie-koalisie, die sogenaamde MPC, wat tydens die verkiesingsveldtog minstens bestaan het, was daar ook konflikresolusie-meganismes. En dit is basies maar net die wyse ding om te doen, om seker te maak dat jou kleiner partye veral het die ruimte om binne die koalisie hulle misnoë bekend te maak en probleme aangespreek te kry, want die alternatief daarvan is dat hulle na die publiek toe gaan en dat hulle so die vuil wasgoed basies buite was eerder as binne. So die eerste vergadering van hierdie meganisme wat basies hulle noem die clearing house meganisme is, was nou gister en dit is, mens kan positief en negatief daarna kyk dat dit 100 dae gevat het vir die meganisme om te vergader, want as mens dit nou goeie lig wil sien, dan beteken dit daar was nog nie in die eerste 100 dae noemenswaardige uiteenlopende verskille
nie, so dit was nog nie nodig vir die meganisme om te vergader nie, maar die negatiewe kant sal natuurlik wees dat 100 dae is al 'n tydjie vir hierdie formele komponente van die regering van nasionale eenheid om in plek te val. En ek dink as mens die konflik gaan beskou deur 'n beleidsperspektief, het ons al reeds gesien die Bella-wetgewing is 'n punt van sensitiwiteit, die nasionale gesondheidsversekerings Ponzi skema is 'n punt van moontlike konflik, en dan kyk mense bietjie breër. Mense kan dalk sien hoe Ronald Lamola as minister van buitelandse sake 'n bietjie sy mond verby gepraat het toe hy in Washington gesê die ANC werk nou met die onderdrukkers in die regering van nasionale eenheid. So daar was al sulke puntjies van konflik, maar tot dusver dink ek die sentiment was baie teenwoordig vir al die partye is, kom ons is nou hier, die koel is deur die kerk, kom ons maak hierdie ding werk, maar ek gaan 'n laaste steekie aan my antwoord heg, en dit is dat Thomas Atile, natuurlik hiërargies die regte persoon is waarskynlik om daai vergadering voor te sit, maar ek het nou nie baie vertroue in sy vermoë om politieke krisis te ontlont nie, dalk teenoorgestelde. En dan, Herman, ek dink dit moet tog 'n redelike sterk politieke volwassenheid van die DA verg om in hierdie koalisie te bly, as 'n mens gaan kyk hoe daar op die periferie dreigende spanninge, wel nie net dreigend, ek bedoel, Tswane is nie 'n klein spanning nie, en dan nou die ANC wat weer terugkrabbel en sê, hoorie, maar ons wil nou weer daai stabiliteits gesprekke hê. Dan moet 'n ou dan jou oog op die bal gefestig hou, as jy hierdie ding wil maak werk, nê? En dit was een van die eerste probleme wat ontleeders soos ek basies in hierdie nuwe regeringskonstellasie gevra het vir die partye, is hoorie, hoe affekteer hierdie julle veldtog, die politieke ruimte waarin julle moet die 2026 plaaslike verkiesingsveldtog veg. Gaan julle dit veg as regering van nasionale eenheid, of word die plaaslike komponent by hierdie verdrag of hierdie samewerkingsooreenkoms 'n bietjie uitgesluit? En die probleem is dat toe die spanning begin bou in die Pretoria Raad, toe was dit baie duidelik dat as die ANC en ASA vaskop, is die getalle nie daar gewees vir Silje Brink om te oorleef nie. So die enigste hoop vir 'n Brink oorlewing daarso was as dit ware ooreenkoms met die ANC wat toe nie teweeg gebring het nie. En dit wil vir my voorkom asof die Tshwane situasie en Gauteng in Hebreë 'n bietjie van 'n laboratorium is tans vir die ANC van hoe hy te werk gaan. Hulle het die regering van nasionale eenheid op een vlak waar hulle samewerking het met die DA, en dis asof hulle vir Panyaza Lesufi die nodige ruimte gee om 'n ander aanslag te vat, 'n bietjie meer konfrontasioneel, antagonisties teenoor die DA hier in Gauteng, om te sien hoe dit uitwerk. Want as mens gaan kyk na die kiesresultate, het die ANC in Gauteng niks werklik verder om te verloor nie. Hulle het 15 persentasiepunte gedaal in die verkiesing van 2019 tot 2024. So, dit is basies vir Panyaza Lesufi gegee as die ruimte om te eksperimenteer en te sê, ons gaan nasionaal en in KwaZulu-Natal gaan ons konstruktief samewerkend teenoor die DA wees, waar in Gauteng gaan ons Lesufi toelaat om 'n bietjie meer vyandelik op te tree en te sien wat daarvan word. So, tot dusver ontken die leierskap van die DA en die ANC dat dit wat op plaaslike vlak en dit wat op nasionale vlak gebeur, hulle sê dit het nou nie baie met mekaar uit te waai nie, maar ons kan almal sien dit verbitter 'n bietjie die drinkwaterkraantjie van waar hulle albei wil drink vir die nasionale doeleindes. So, dit is spanningspunte, ongetwyfeld. En iets wat ek dink ons ook moet byvoeg, nie net is daar strukturele meganismes wat kan maak dat 'n koalisie werk nie. Dit hang ook baie af van die idiosinkrasies van die persoon, of van die persone betrokke. As ons gaan kyk na 1994, na 94 was daar natuurlik die regering van nasionale eenheid, maar daar was ook 9 provinsies of 9 regerings van provinsiale eenheid. Elke provinsie het
basies 'n geforseerde koalisieregering betree en net 2 van daai het voltermyn gegaan. Dit was in KwaZulu-Natal en in die Noord-Kaap. In KwaZulu-Natal was die ANC en die IFP en in die Noord-Kaap was dit die destydse Vryheidsfront voordat die Plissie bygekom het en die ANC onder leiding van professor Josef Henning. En Josef Henning het voltermyn gedien in die portefeulje van, ek dink, rekreasie, sport en wetenskaplike ontwikkeling of iets soos dit. En die feit dat hulle dit kon maak werk in die Noord-Kaap tussen die Vryheidsfront en die ANC was 'n aanduiding van die volwassenheid wat daar teenwoordig was daarso. So as die volwassenes in die kabinetskamer bymekaar kan kom, dan sal hierdie ding kan werk. Hoe skepties ek ook al was van sy oorspronklike oprigting, daar is 'n kans dat met hierdie tipe meganismes en met die nodige volwassenheid ons tog 'n voltermyn koalisie gaan sien. Maar jy het nou gepraat van Ronald Lamola wat so 'n faux pas gehad het. Maar dit is baie duidelik uit ander se uitsprake ook dat die ANC nou nie so ernstig is soos met mens wil hê oor hierdie ding as mens nog gaan kyk na Fikile Mbalula wat daarop gewys het dat hierdie ding is net tydelik sodat die ANC homself kan herorganiseer. So die ANC is tans basies in 'n tweestryd binne homself van wat is sy roete terug na 50% of meer steun nasionaal. Dit is die vraag wat die ANC desperaat nou moet beantwoord. En daar is nog nie klaarheid oor watter rigting die regte ene is nie. Dis hoekom Lesofie die nodige ruimte gegee word om 'n meer aggressiewe politieke strategie te volg, waar die ANC in KwaZulu-Natal en nasionaal meer konsoliderend en konstruktief is in hulle aanslag. Maar dit is absoluut glashelder duidelik dat elke politieke party wat in die regering van nasionale eenheid ingetree het, dit doen vir selfsugtige redes. En ons moenie verbaas wees daardeur nie. Ons as ons politici was, jy weet, as ons nie genoeg drukkies gekry het as kinders nie, ek spot. Daar's baie politici wat wonderlike mense is, maar as ons politici was, sou ons ook ons partye se belange wou bevorder, want dit is immers die motivering om deel te wees van 'n party wat jy dink in die nasionale belang sal optree. So hoe sterker jou party, hoe sterker is sy kans om die nasionale belang te dien. So hierdie partye is as dit ware in dit vir hulle self, want deur in dit vir hulle self te wees, dink hulle ook almal hulle dien die nasionale belang. Die DA wil weg van hierdie regering van nasionale eenheid kan stap met politieke kapitaal. Kyk, ons kan regeer konstruktief. Kyk, ons het die nasionale belang vooropgestel. Kyk, ons is nie die arrogante party wat ons gereeld van beskuldig word nie. Kyk, ons is nie die rassistiese party wat die ANC nou al vir 20, 30 jaar sê ons is nie. Die Social Research Foundation se data wys dat 47% van swart Suid-Afrikaners dink die DA as 'n regering sal apartheid terugbring. Nou dis 'n noemenswaardige aantal swart Suid-Afrikaners wat basies die DA met agterdog benader, omdat hulle dink hulle het hierdie verknogtheid na apartheid. So die DA gaan van die regering van nasionale eenheid wil wegstap met bewyse dat hulle kan regeer sonder om die apartheid propaganda van die ANC meriete en waarheid te gee. Die Vryheidsfront Plus wil hiervan af wegstap om te wys dat die Afrikaner konservatief, dog konstruktief kan werk in die nasionale belang. Die ANC wil hieruit groei. Dit is hulle wil die respek en die agting wat hulle verloor het van 2004 toe hulle 70% van die stemme gekry het, tot 2024 toe hulle 40% van die stemme gekry het, hulle wil daai aansien herstel. So ons moet verwag dat hierdie 'n tydelike ding is. Geen van hierdie partye wil permanent in hierdie konstellasie verkeer met al die, jy weet, probleme en konflik wat daar is nie. Maar die vraag gaan wees, kan die Suid-Afrikaanse publiek die druk hou dat dit van so aard is dat samewerking die wortel is wat die partye konstruktief bely nou vir die regering van nasionale eenheid. Ek wil vinnig voor ek na Chad Thomas toe gaan, net gou hierdie vraag ook op jou tafel sit, en dit gaan nou oor die gesprekke oor
ANC leierskap en vir Kilian Belula het dan ook nou gister gesê, hoorie sommer, dit is nou 'n bietjie vroeg om daaroor te gesels en ek wil eintlik vir hom half gelyk gee, want as ek nou gaan terugkyk na die geskiedenis van die ANC in die tyd wat ek hierdie soort werk doen, dan is dit inderdaad so dat daar 'n baie gedissiplineerde benadering in die ANC is ten opsigte van hierdie goed, en hulle gaan nie wild en wakker iemand uit 'n pos uithaal, net omdat die media en ontleeders daaroor bespiegel nie. Hulle hou baie streng by daai nasionale kieskonferensie van hulle. Kyk, hulle is, die ANC is nie die Amerikaanse demokratiese of republikeinse party wat hulle leierskapsverkiesing basies amper in 'n realiteitsprogram omgeskakel het, wat jy weet oor 'n jaar loop van wie kan die party lei nie. Hulle het 'n baie streng, soos jy sê, 100 jaar, 'n eeu van relatiewe gedissiplineerde leierskapskompetisies. As mens net terugdink aan 2012, Zuma was aan die begin van die einde van sy populariteits, golf, sy hiperbool, wat hom regtig nogals 'n positiewe posisie gegee het polities. Maar hy was aan die begin daarvan dat die roes bietjie begin wys het, en daar was sprake daarvan dat Kgalema Motlanthe, wat waarnemende president was tussen die einde van die Mbeki presidentsie en die begin van die Zuma presidentsie, dat hy as Zuma se adjunk Zuma sal uitdaag vir die leierskap van die ANC. En daar was sprake daarvan dat hy genoegsaam die soort van stedelike provinsies, jou Kaapstad, jou Gauteng, sy afgevaardigdes kon kry dat hy vir Zuma 'n ernstige skrik op die lyf kon jaag. Maar Motlanthe was en is lojaal aan die party. So hy het sy veldtog baie nou, baie kort gehou, amper net 'n paar dae voor die stemming plaasgevind het Motlanthe aangedui hy is bereid om Zuma teen te gaan. Dit het wel verander in 2017. Die veldtog vir die leierskap van die ANC in 2017 was die felste en die publiekste stryd ooit in die party se geskiedenis. Dit was bietjie soos 'n Amerikaanse kompetisie van Ramaphosa teen Mkhize teen Sisulu. Dit was regtig 'n bietjie meer gelaai. So ons sien die begin van daai tipe leierskapsdissipline of dissipline rondom die leierskapsverkiesing. Ons sien daai dissipline 'n bietjie begin kraak. En ek verskil van Mbalula. Dit is by verre nie te laat of te vroeg om te begin dink aan wie Ramaphosa gaan opvolg nie. Daai gesprekke het begin die aand van die 29ste Mei reeds. Toe dit duidelik word dat die ANC baie swakker gaan doen as wat hulle gedink het. Onthou, die ANC het verwag, hulle gaan 47% van die stemme kry. Hulle het nie gedink hulle gaan onder 45 val nie. So toe dit begin lyk asof dit die geval is, toe reeds het mense die messe vir Ramaphosa begin skerp maak. So Ramaphosa gaan waarskynlik nie uit die kussings gelig word voor die einde van hierdie termyn nie. En die rede daarvoor is, hy het nog nie 'n duidelike opvolger nie. En ek sou sê daar is 3 hoofkandidate wat mens tans moet ophou, met 'n 4de ene wat 'n buiteperd is en 'n 5de ene wat dalk 'n buitedonkie is, wat jy weet net in die nabye veld wy, maar enige oomblik oor die heining kan spring en probeer hardloop. Dis Fikile Mbalula, Gwede Mantashe en Panyaza Lesufi. Ek dink julle is die 3 waarop jy 'n oogie moet hou. Lesufi het 'n baie definitiewe agenda. Hy dink dat die ANC moet die afro-marxistiese benadering volg van MK en EFF, en dit is die roete terug na meerderheidsaansien. Gwede Mantashe is 'n bietjie meer 'n kreatuur vanuit 'n vorige eeu of 'n vorige generasie. Hy wil nie heeltemal hê dat hulle moet EFF gaan nie. Hy wil nie heeltemal hê dat hulle DA moet gaan nie. So hy's 'n bietjie die volgende stap na gematigheid van Lesufi. Mbalula is op hierdie stadium waarskynlik die regering van nasionale eenheid kamp binne die ANC se kandidaat, maar hy is ook die Engelse sê 'n operator. As dit lyk asof die regering van nasionale eenheid se lot uitgaan, moenie verbaas wees as mens Mbalula sien draai teen die regering van nasionale eenheid nie. So daai is die 3 hoofouens. 4de plek sou ek sê, hou 'n oogie op Maloko Kubai. Sy was die minister van toerisme, en sy is
in die posisie van die ANC se hoof van ekonomiese transformasie binne die party, 'n baie invloedryke posisie. So sy is iemand om dop te hou, sy's knap, sy het nie skandaal op haar naam nie en sy's 'n gevaarlike ideoloog. Sy glo absoluut in die nasionaal-demokratiese revolusie en sy het kort na die stigting van die regering van nasionale eenheid 'n baie insiggewende stuk geskryf oor hoe hierdie die roete is om net tydelik die ANC te stabiliseer sodat hulle kan terugkom by hulle ideologie. En dan die donkie wat wag om sy resies te kan aflê is Ronald Lamola. So daar is al reeds die kandidate, hulle begin al reeds 'n bietjie kyk waar hulle self kan posisioneer, maar vir nou is Ramaphosa veilig want die leiers oor die algemeen word net verwyder as daar stabiele alternatief is. Anders kry jy iets soos die Liz Truss ontploffing premierskap of die Rishi Sunak imploffing van 'n veldtog. Daar was nie iemand om by Boris Johnson oor te neem nie. Toe hy verwyder is, toe is die party in 'n eksistensiële krisis en die ANC hou nie van eksistensiële krisisse nie. Dis Hermann Pretorius wat so gesels van die Instituut vir Rasseverhoudinge. Baie dankie Hermann vir jou tyd. Lekker gewees om na jou te luister. 'n Plesier, 'n vreugde en 'n voorreg soos altyd. Groetnis. Hallo, ek is Isak Du Plessis en my ryding word deur Drive geborg. Wat ek dink vanaand. Dit is 7:52 hier op Stroom op en volgende in ons virtuele ateljee is Chad Thomas, private investigator, 007 van formaat en môre Chad. Môre Isak, hoe gaan dit? Nee, hulle sê die stryd is groot, maar die genade daarom baie groter. Very true. But welcome to our program, Chat, and we're talking to you about a very important thing at the moment. There are a lot of incidents, especially in the Eastern Cape now, but it isn't just contained to that area. People being abducted and ransoms claimed. What is happening? So I think it came as a surprise that we saw the Eastern Cape suddenly becoming a target for kidnap for ransom. It's been a problem in South Africa that's manifested itself in the last 5 to 6 years and got really, really bad. The kidnapping syndicates in South Africa originally obtained their model and their modus operandi in terms of the way in which they perpetrate the specific crime from a syndicate that was operating out of Mozambique that targeted mainly Muslim businessmen in Maputo. That syndicate then spread its tentacles into South Africa, established itself in places like Mafikeng, places like Polokwane, places like Mbombela, cities where there were Muslim businessmen, but it wasn't like in Gauteng, in Johannesburg, or in Pretoria, or in KZN where you go to Durban, where there's a lot of security activity. Copycat kidnappings then became the order of the day, and we saw these kidnappings spread from these outlying peri-urban type cities into the cities, and it became really, really bad, targeting specific communities such as the Muslim community, the Portuguese community, mostly businessmen who own wholesalers that deal in cash monies. And then we saw the scourge of what we call copycat kidnappings that went across societal lines. We saw people having their children taken off the streets in informal settlements and held for a couple of R100. We saw people in suburbia start getting targeted for a few R1,000. And of course, we now have what's called express kidnappings, where people get taken, held with their mobile device, knowing that the person most probably has a banking app, and their accounts are emptied into what are called mule accounts. If you had to look at the two kinds of kidnapping, to be a target of an express kidnapping is a far greater chance than being the target of
a kidnap for ransom where you get held for some time. There they need safe houses, they need to have soldiers, they need to have a lot of planning that goes into it, and they base their kidnap for ransom on intelligence. They're not going to kidnap somebody that doesn't have access to funds, and normally families have appointed somebody within their families to actually deal with kidnapping because it's become so rife in the more affluent areas. So the public at large need to be aware of what we term express kidnappings, because the express kidnappings are definitely on the increase. Chad, what's interesting to me is when the kidnappings started to increase a couple of years ago. It was like you have said, a businessman, Muslim businessman, later it also became the Portuguese community was targeted, and then certain organized crime figures were targeted. Now it's normal Jannies and Sunnies like me and you. What is the difference between what happened then and what is happening now? Are they different groups operating, or what? Well, that's the biggest problem. When you have such a profitable enterprise, other people tend to become opportunistic and establish themselves as kidnap for ransom syndicates. It all comes down to the issue of accountability and consequences. Because there's not accountability, there's not consequences, we don't see masses of arrests taking place. These criminals have become a lot more emboldened. Now, that being said, the crime intelligence component of the South African Police Service head office has established an anti-kidnapping task team which liaises with all other role players within the South African Police Services, within the Hawks, as well as with the security industry. And it's headed up by a very capable, experienced senior officer, Major General Feroz Khan. But as much as they're taking down syndicates, there are more and more syndicates popping up. And that's simply because it's so profitable. Now, you raised the issue of the kidnap for ransom that we've seen within organized crime, and that is a concern. Organized criminals are running a turf war in South Africa, and these are transnational, international criminals. And when I say transnational, we have people that are coming from South America, establishing themselves in South Africa, running the drug trade, and South Africa becomes a transshipment packaging point for drugs that then get on-sold into Australia and other territories. There was the case of a gangster from the Western Cape who was meant to take possession of a major shipment of cocaine from South America. He claimed that that shipment was lost at sea. The Colombians actually sent a team to South Africa who kidnapped him in the Western Cape. He was then held up here in Gauteng, and recently his body and that of his associate was found in the Vaal River. So international syndicates are treating South Africa as a complete playground because they also know that there's little to no consequence or accountability, because all we're seeing from SAPS is a band-aid. They're looking at short-term solutions. So what you'll see now is police are all focusing at the moment on extortion. A couple of months ago, the buzzwords were kidnap for ransom. Before that, it was CRT heists. Before that, it was murder for hire. Before that, it was ATM bombings. These crimes are still continuing. But if you watch the media at the moment, the media narrative is purely extortion. If you looked at it 3 months ago, it was purely kidnapping. So SAPs are trying, but the band-aid approach isn't working. They need a short-term solution. They can't wax lyrical about what they're going to be doing in the medium to long term. They need to come up with a solution right now. And engaging with the security industry, using them as force multipliers, is one of the many opportunities that they will have to try not stop completely, but start disrupting and dismantling these syndicates and looking to successes like Major General Khan's unit and replicating those units around the country will also go a long way in stemming this crime. I have said 2-3 years ago already, I started saying that we are becoming a sort of Colombia with certain trademarks that you can recognize. Some people were very cross with me, but just look at these two guys of the gang boss Peter Jaggers and his associate.
being dumped next to the river, and what is happening with people here. You talked about the private security, and that is a very important point, I think, in view of this Colombian thing. Is we have to do something, because the police is not going to do something soon, without becoming vigilantes. So what a lot of people are unaware of is that CIRA, the regulatory authority for the private security industry, actually sits in the Department of Police. The Minister of Police actually has oversight over CIRA, and the portfolio committee, which Ian Cameron heads up in respect of police in Parliament, also has oversight into CIRA. So CIRA has actually got oversight from the national policing. And although it's a private industry for gain, it's a legislated industry with a regulatory authority with more than 800,000 active members that are available and willing to act as force multipliers. One must understand, however, that just like there's bad actors within the South African police services, and although it's a very small number, there's also bad actors within the private security industry. We've seen the private security industry boom in respect of the so-called close protection industry, where all taxi bosses have private armies that are made up of these security companies. And when one taxi boss is at war with another taxi boss, he uses his security company to fight a proxy war on his behalf with the other taxi boss's security company. We've even heard of security companies being involved in so-called murder for hire. Now, the minute you're involved in taxi violence, murder for hire, it's very easy to get involved in CIT, in ATM, and also kidnap for ransom, because it's profitable. So you're running these security companies, you legitimately have weapons, but at the same time, you're able to monetize this from a criminal perspective. So the oversight needs to increase within the security industry as well. The CIRA is making inroads. Their inspectors now have full peace officer status, so they can make arrests. They have their own team of prosecutors. But what we're finding with CIRA is they're looking to find companies that are perhaps unregistered or posting unregistered security officers, rather than looking at intelligence-driven investigations jointly with SAPS to find out which of these security companies are actually fronts for criminal enterprises. Chad, but these are things that Jannies and Sunnies like us are not used to. We don't know this. We know people that are stealing from us and breaking in, and for the rest of the time we live with our own prejudices and next to each other anyway, getting along. But we don't know this. This is scary, man. What do we do? How do we go about keeping ourselves safe in this unknown territory? I'm going to be very honest. We have a new police minister, Minister Kunu, who is saying the right things, and it seems like he's keeping his word. He's targeting corrupt police officers. He is on the ground. He's doing what we expect a police minister to be doing. We're also very fortunate to have a very active and a very passionate head of the Parliamentary Oversight Committee in the form of Ian Cameron. The police seem to be going through a change as we speak. We've heard that the minister wants the budget increased from 100 billion rand per annum to 189 billion rand per annum to try plug these shortages of critical staff. They're losing through natural attrition thousands of qualified detectives. They haven't been able to ever fully capacitate the Hawks. The Hawks are now at the most they've ever been, which is 60% of their required number, but we're still short around 9,000 detectives just in normal policing. So from a short-term perspective, we need to take cognizance of the fact that gangsters have made this their playground, and we need to be cognizant of what we do to look after ourselves, our friends, our families, our colleagues. And I think we need to become nosy again. People tend to have switched off from the old days. You don't really ask how people are doing. People are too obsessed with their social media. We need to know where our kids are.
We need to know where our family members are, where our staff are. We need to be able to say, listen, it's not that I want to encroach on your privacy, but I want to, as a family, for us to have tracking devices on our phones. Those apps are very easy to download because most of the express kidnappings, they want to keep your device on so that they can access to your banking app. So that would be a great help. We need to also keep a routine that if the minute somebody hasn't stuck to that routine, we need to find out why they haven't stuck to that routine, start making inquiries as to where they are. We need to know the routes that they take to and from home. We need to know what type of transport that they use to do this. And the public must remember that there's no such thing as a 48-hour waiting period to report somebody missing. If somebody has not kept to a routine and you can't get hold of them and it's suspicious, you have to report it to the police immediately and the police have to act on it. And they've created a war room to deal specifically with express kidnappings, kidnap for ransom. They brought in role players from the banking industry to look at unusual activities on somebody's banking app to help get an exigent warrant so that they can be able to track and trace that individual. So we need to become nosy. We need to become curious. We need to be in our families' faces and say, listen, we care about you. And whether you like it or not, we're going to be keeping tabs on your movements, especially the younger people, because the younger people, I hate to say this, but the generation now is so naive that they can fall for a scam like this. And it's not just kidnap for ransom that concerns us. There's a massive trade in human trafficking. And we're also seeing people being taken in for human slavery, sex slavery, and other types of human trafficking. So we need to be more aware of our movements of the people that are closest to us. Do we stay away from the hole in the wall, Eastern Cape, other places, or what do we do? It's terrible that we have to change our lifestyle, but you would see that gradually over the years, we've become far more security conscious without realizing it because it's been over the past 3 to 4 decades. We never had the electric fencing. We never had the outsourcing of police patrols to private security industries. We never installed CCTV in our homes. Now, all of those are normal. When you're buying a house, you wanted to have uninterrupted power supply like solar. You wanted to have Joey water cans. You wanted to have CCTV. You wanted to be linked up to an armed response company. So all of these things are there. Now we're living with the most incredible digital tools that are available to us. We need to start making use of those tools. But at the same time, we can't allow for our lives to be disrupted by criminals. That's why we need to support our police. And the police, look at what's happening in KwaZulu-Natal with General Konaze. He's got a zero tolerance approach to people that want to attack police officers and attack civilians. General Ntombeni from Gauteng has a similar approach, so does General Patakile from the Western Cape. We need to start supporting the police. We need to support the local security companies. We need to engage with the community policing forums. We need to become a lot more risk averse than what we have been. And unfortunately, there isn't a silver bullet that's going to solve this in the short term. So we have to be more aware of our surroundings. We have to be more aware of the routes that we travel and make sure that we take into consideration the safety of those around us, not just ourselves, because criminals are not just opportunistic. They are more enabled than ever before. Sure, Chad Thomas with that desponding message. I'm sorry. Is that the right word? Yeah, it's a message of doom and gloom, and it shouldn't be meant to be, but we can't run away from the fact that we have some of the highest violent crime statistics in the world. When it comes to murder, some of the lowest conviction rates. When it comes to rape, a conviction rate of around 5% of all reported rapes. It just means we've got a lot of emboldened criminals. And considering that the murder rate in South Africa is most probably higher than most countries in the world outside of war zones, there's something wrong. And it's not doom and gloom. It's being risk averse. It's understanding that there is a problem, just like we realized there was a problem with electricity. So we started making contingency plans. We know there's going to be problems with water. We're starting to make contingency plans. We have to make contingency plans when it comes to protecting ourselves, our families, our colleagues, and our friends. Chad Thomas, thank you very much for your time. All the best. Thank you so very much, Isak. Keep well, eh? You too.
Chat Thomas, private speurder en veiligheidskenner en volgende, nee. Aha. Is Carien Smith. Carien, as jy jou skermpie dalk net so bietjie kan tilt na jou kant toe. Beter? Sodat die mense kan sien, ek jok nie as ek vir hulle sê, so klompie jare gelede daar by die Woordfees in Stellenbosch, toe kom daar 'n jong vrou aangestap, maar beeldskoon. My hart het omtrent oor mekaar dubbel gevou. Toe is dit Carien, en sy was toe nou nog jonk en opkomend, en min het ek geweet, want oor die jare het ons mekaar nou ook al beter leer ken, en ons is nou meer, ons ken mekaar nou meer as net sommer iemand wat ons het baie al gekuier, en toe in Johannesburg gebly het, maar min het ek geweet dat dit hierdie einste Carien gaan 'n skrywer wees, want sy het toe nou al begin skryf, wat al vir internasionale toekennings benoem is, en wat allerhande toekennings al gewen het, en nou is sy op die kortlys vir die South African Literary Awards, die Nadine Gordimer Short Story Award, saam met twee, wag so bietjie, hou vas, Diane Auerbach, ek is onseker of ek haar van reg uitspreek, en Dawn Garish. Dis groot name, saam met wie Carien Smith op 'n kortlys is. Môre Carien. Môre. En jy is nou deesdae daar in Engeland. Jy's baie geluk. Dit is 'n ongelooflike prestasie vir jou kortverhaalbundel Bot. Baie dankie. Ja, dis 'n baie groot eer en voorreg. Toe ek die ander name 2 dae gelede sien, toe dink ek, "Sjoe, om in dieselfde asem as hulle genoem te word." Ek meen, al wen ek nie hierdie prys nie, dit is 'n halse groot eer. So, ek is net happy om langs hulle gelys te word. Ek het baie respek vir hulle en so aan. So ja, baie groot eer. Carien, ek weet jy het mos nou al lank al drome om te skryf, en jy het al heel wat geskryf voordat jy toe nou amptelik gepubliseer is met daai kortverhaalbundel van jou. Dis jou debuutbundel, nê, wat so goed doen. Sê gou wat se ander, daar's ander toekennings ook waarvoor hy wat jy gekry het, nê, wat jy gewen het, nê? Ja, ek het die UJ debuutprys gewen en ek was gekortlys ook vir die Eugene Maree prys. So julle moet gaan kyk die bundel Bot, B-O-T. Ons het nou het ons oor bots gesels hier op Stroom op. Iemand het iets daaroor genoem, so gaan kyk. Dis 'n geweldige interessante bundel met interessante stories, maar ek gaan dit aan Carien oorlaat om vir julle te vertel waaroor gaan die bundel, want sy gaan haal vir hom diep uit, baie diep hoor. Okay, Bot het baie te doen daarmee oor die waarheid. Wat is die waarheid? Wat glo ons? Hoe reageer ons op dinge? Weet ons nog wat die waarheid is? Speel ons met die waarheid, veral met tegnologie vandag? Waar is die grense tussen waarheid en leuen? En waar is die grense tussen mens en nie mens, veral robotte en tegnologie en so aan. Maar ook waar is die grense tussen mens en dier? Want byvoorbeeld, daar's baie diere ook in die boek. My doktorsgraad is in filosofie en ek werk rondom samesweringsteorieë en sulke tipe van dinge. So dit gaan nogals baie naby, dis nou verwant aan my kreatiewe werk.
So ja, in filosofie het ons wat ons noem thought experiments, wat soos 'n scenario is wat opgestel word, wat 'n mens veronderstel is om dan te laat dink oor dinge. En ek dink nogals my fiksie is ook so tipe van ding. Soos ek begin gewoonlik te dink aan een of ander scenario, soos byvoorbeeld in een van die verhale wat van as jy jouself moet verdedig en bewys jy is 'n mens en die regter is 'n robot. Sulke tipe van dinge. So gewoonlik kom die scenario en dis baie filosofies op 'n manier en dan kom die storie van daar af. So ja, dis regtig 'n spul thought experiments wat net bedoel is om mense te laat dink, ek dink. Ja. Nee, ek weet jy dink, want ek het al 'n paar gesprekke met jou gehad, en ek wil jy sê, jy moet nou vir mense vertel ook, wat jy op die oomblik daar in Engeland doen, want dit is alles deel van daardie diep dinkwerk wat jy doen oor die lewe. Okay, so my doktorsgraad, ek veronderstel om binne die volgende paar maande klaar te maak, dis hoekom ek so moeg lyk. My doktorsgraad is in filosofie, en ek werk basies rondom pseudowetenskap en samesweringsteorieë en wetenskapsontkenning en so aan, en dan grotendeels die epistemologie en etiek rondom dit, met ander woorde soos kennis, hoe dink mense oor hierdie goeters, wat's die gevolge daarvan, wanneer kan ons aanspreeklik gehou word daarvoor as ons verkeerde dinge dink, en ek meen, ja, van die grense van waar ons mag dinge vra of ophou moet vra en authority moet aanvaar en daai tipe van dinge. So dis ingewikkelde kwessies, want natuurlik sodra mens begin praat oor COVID of klimaatsverandering, waar is daai lyn waar 'n mens sê, okay, ek mag vir myself dink, en waar kom jy op daai punt waar jy besef, maar ek het nie die vermoë om verder as dit te dink nie, want ek het nie die kennis nie. So dit gaan oor daardie tipe van dinge, want ek dink een van die grootste probleme vandag is, ja, ons moet vir onsself dink, maar ons moet ook weet wanneer om te defer na authority. Ons moet ook weet wanneer, en dit is waar dit belangrik is dan, om te kan weet wat die merkers is en die kenmerke is van mense wat ons kan vertrou en glo. En ek dink, ja, van die grootste probleme is eerder dat daar's 'n probleem in hoe mense, ja, wetenskapsopvoeding op skool moet dalk minder gaan oor selletjies en membrane en goeders, maar daar moet 'n groot gedeelte gefokus word op hoe om werklike wetenskaplikes en werklike authorities te kan uitken en weet wanneer hulle die waarheid praat. Wat maak dat, want is baie duidelik dat die wêreld vasgevang is in dis asof hulle 'n honger het na samesweringsteorieë en is 'n onkeerbare verskynsel. Ja. Wat maak dit ons so vasgevang is hierin en graag hierdie goed glo eerder as om die waarheid te glo? So een van die grootste dinge, so dit gaan nou baie nogals na die sielkunde van samesweringsteorieë en hoekom mense glo en so aan. So een van die groot dinge is, sodra daar 'n baie traumatiese gebeurtenis is in 'n individu se lewe of 'n soort van 'n groter traumatiese gebeurtenis wat baie mense beïnvloed, dan wil mense dit verstaan en hulle gryp na enige antwoorde wat sin maak vir hulle op daai punt. En baie kere kom samesweringsteorieë amper in 'n volledige pakkie waar alles klaar bymekaar gesit is, al die antwoorde word gegee, al die drade word bymekaar getrek en dis mooi toegedraai en perfek net om verstaan te word. En omdat mense trauma beleef het, wil hulle dinge verstaan. So byvoorbeeld COVID, dit was 'n helse trauma gewees vir almal. Ons lewens was totaal en al omvergegooi en mense wou verstaan hoekom, wat gaan aan, hoekom, wie dit gedoen, wat dit gebeur. En op daai, as gevolg daarvan, gryp mense makliker na samesweringsteorieë,
waar die antwoord soms eintlik onduidelik is en moeilik is om te verstaan, maar ons wil, dis in ons menslike natuur om dinge En te hulle wil. mense raak kwaad vir jou as jy die teendeel van daai teorie wil bewys. Ek vat byvoorbeeld vir baie jare nou al bestaan hierdie misterieuse sameflansing van 'n klomp invloedryke figure wat die wêreld soos 'n poppemeester hanteer. Maar niemand kon nog ooit vir hulle wys en hulle struktuur wys en so aan nie. En mense word baie kwaad vir jou as jy dit afmaak. Daai Ja, dis ingewikkelde dinge. Sodra mense op daai vlak dinge glo, dan is dit 'n hele wêreldprentjie wat gemanipuleer is en beïnvloed is. En wat ek ook geleer het in die hele proses van my navorsing is, ons is te vinnig om mense negatief te oordeel vir wat hulle glo, want soms het mense net eenvoudig goeie redes om te glo wat hulle glo. Soms het hulle nie die nodige opvoeding gehad en dis nie hulle skuld noodwendig nie, om dinge beter te kan verstaan en om vir hulle self te kan uitpleis wie regtig die kenners is en wie nie. So, ek het 'n mate van empatie en simpatie wanneer mense dinge verkeerd glo, verkeerde dinge glo, maar byvoorbeeld, ja, ek het 'n paar Facebook groepe by aangesluit, Flat Earth Facebook groepe, om bietjie te gaan probeer sien. Daar's baie van hulle reg rondom die aarde. Ja, oral. Ek het al gewonder of die universiteit vir my geld sal gee om een van hulle internasionale kongresse te gaan bywoon, maar in ieder geval, ek het bietjie my simpatie of empatie of wat ook al met hulle verloor, want hulle wil net nie eenvoudig in 'n beredeneerde gesprek tree en eenvoudig oor dinge praat nie. Sodra mens iets begin sê wat wetenskaplik is, maar wat hulle nie van hou nie, begin hulle net aan te val met totale onlogiese goeders en ha, NASA het jou gebrainwash en whatever. So, ja, en ek meen met Flat Earth, daar is seker mense wat dit regtig glo en vir hulle goeie redes glo, ons weet nie, ons kan nie altyd oordeel nie, maar ek meen Flat Earth is vir my soos regtig, dit moet jou hele wêreldsbeeld en verstaan van die hele wêreld so affekteer dat jy niks en niemand meer vertrou nie. So dis hartseer en groot. Ek dink ek en jy moet eendag 'n lekker lang gesprek oor samesweringsteorieë doen. Ja. Maar dit was so lekker om jou te sien, Carien, baie geluk en ons hou baie styf duim vas vir jou. Dankie dat jy tyd gemaak het vir ons om te praat. Ek weet julle het nou 'n waterkrisis daar in Engeland. Dis die stort wat gebreek het, daarom nie 'n waterkrisis nie, dankie tog. Maar dankie dat jy met ons gepraat het en alles vir die beste met jou studies ook, hoor. Baie dankie, lekker om te gesels. Lekker dag. Bye. Dis Carien Smith wat met ons gesels, skrywer van die kortverhaalbundel Bot. En laaste op ons agenda vanoggend is die Blinkkant met Dr. Roelof Botha. Hier kom hy. Goeiedag en baie welkom by die Blinkkant, ons weeklikse sakerubriek wat geborg word deur Optimum Beleggingsgroep, wat dit vir ons moontlik maak om elke week hierdie gesprek aan te bied. Dis die rubriek waarin ons doelbewus soek vir die blink dinge in die ekonomie. Dis stil op die oomblik, Roelof, maar die rand vertoon nog goed teenoor die dollar en selfs teenoor die ander geldeenhede, nê? Ja, ek dink waar hy nou is, as jy invoerder is, dan glimlag jy nog al die pad bank toe, want jy betaal hoe baie minder rande uithaal, né? As jy uitvoerder is, dan sal jy verkies dat die rand maar nog so klein bietjie verswak. Hy was in die 6 maande tussen April en September, was die rand die derde sterkste geldeenheid in die wêreld.
teenoor die dollar. Dis net Pole en Maleisië se geldeenhede wat ons uitgestof het. Ons het daarmee bronsmedalje gekry. Dit is dieselfde as wat die blitsbokke gedoen het aan Parys, wat beter as niks is nie. Maar ek het, voor ek vergeet, ek het nou net onthou dat die Altron Fintech Index van huishoudelike finansiële standvastigheid is nou net gepubliseer vanoggend. En hy het effens opgetel, so dit is goeie nuus. Maar daar is so 'n bietjie van 'n kwalifikasie, want hy het maar 'n klein bietjie opgetel, en die rede daarvoor is voor die hand liggend. Dit is nog die nasleep van hierdie 14 jaar rekordhoë rentekoerse, wat die monetaire beleidskomitee ons, die wroging waardeur hulle ons gevat het die laaste 2 jaar, die Betterbond indeks van huislening aansoeke, het geweldig gedaal. Hy het nou gestabiliseer, en gelukkig is die gemiddelde deposito wat voornemende huiskopers nodig het om 'n verbandlening te kry, om 'n huis te kan koop. Daardie gemiddelde deposito het nou vir die eerste keer in 'n lang tyd het hy effens verlaag. Die banke is besig om die volgende rentekoersdaling, glo ek, in te werk in hulle benadering. Dit is goeie nuus, maar rentekoerse moet nog baie sak voordat hierdie ekonomie regtig mooi in draad kan kom. Roelof, en dan is daar minerale wat ook op die oomblik goed doen, wat op die goeie blinklys kan kom. Wat is dit? Ja, sonder twyfel. Die kroom, die verkope van kroom en mangaan in Suid-Afrika was nou in Augustus was baie meer as die goudverkope. Maar ek weet nie wat gaan met daai goudmyne aan nie, want in Julie maand het hulle 20 miljard rand se goud verkoop, en hierdie maand, in Augustus maand, want dis die nuutste syfer wat ek het hulle maar 2 miljard rand sin verkoop, terwyl kroom en mangaan loop daarom mooi hier so tussen 6 en 8 elke maand. Maar steenkool bly maar die staatmaker. Steenkool is alweer hierdie maand nommer 1, die grootste enkele verdiener van die mineraalprodukte. Ystererts, daar is ons 'n bietjie goeie nuus, lyk dit vir my. Die ysterertsprys het nou in 1 maand met 16% toegeneem. En dit is baie goeie nuus vir Suid-Afrika, want dit is 'n groot verdiener van buitelandse valuta. En hopelik, indien die Chinese ekonomie so stelselmatig ook 'n bietjie begin vlam vat, dan sal hulle weer by ons meer ystererts koop, want ons voer hoofsaaklik die hoogste moontlike gehalte ystererts uit. Ons is geseën daarmee dat ons het goeie ystererts in Suid-Afrika. So as die mynbousektor goed doen, dan is die rand ook in die reël geneig om redelik sterk te wees, val as die goudprys bly waar hy is. En op die oomblik is dit goeie nuus vir ons, want dit beteken inflasie gaan verder sak. Ek dink ons het verlede week vinnig daar gepraat, maar die produksieprysindex, wat 'n voorloper is vir die inflasiekoers soos ons hom verstaan, die verbruikersprysindeks, hy lê nou op 2.8%. Jy weet, Isak, die Reservebank se teikenvlak lê tussen 3 en 6%. So die produksieprysindex is nou onder 3%. Wat dit vir my sê in 'n nederdop is, die verbruikersprysindeks gaan verder sak, en rentekoersdaling in November is 'n gegewe. Hopelik sal dit 50 basispunte wees. Ek het dit al voorheen gesê, as ek die president van die Reservebank was, het ek die rentekoers afgebring na 9.5% toe. En net in geval van die kykers dink, ek het vanoggend iets gedrink wat ek nie moes drink nie. En ek net vir hulle sê, dat, of iets in my koffie gegooi wat nie daar hoort nie, die langtermyn rentekoers in Suid-Afrika, wat natuurlik die maatstaf is jou 10 jaar staatseffekte opbrengskoers. Die het met 200 basispunte, dit is 2 volle persentasiepunte, het hy gesak van einde April af. So die Reservebank se 25 basispunte, dit is 'n kwart van 'n persentasiepunt, is heeltemal te min. Hulle is agter, hulle is ver agter. Die prima koers behoort eintlik nou 9.5 te wees, persent, nie 11.5 nie. Maar hy gaan sak en dit is goeie nuus. Ek wil vinnig voordat ons Kubai sê, wil ek gou oor die regering van nasionale eenheid gesels. Kyk, die DA het nou baie prematuur het hulle
die goeie petrolprys toegeskryf aan die RNE, wat nou nie kan wees nie, maar die feit is, dit is nou 100 dae, en dit lyk of daar nou tot dusver daarom nog 'n stabiele omgewing is, wat goed lyk vir die toekoms. Hoe kan dit ons ekonomie raak, hoe daardie regering van nasionale eenheid funksioneer? Sonder twyfel. Ek meen, hulle kan uit die af van die saak nie alles daaraan toeskryf nie. En dit sal moontlik wees om nou presies, jy weet, in terme van, sê maar, een van die, wat hulle in Engels noem, pie charts, nou te gaan vasstel, jy weet, watter faktore het nou veroorsaak dat die rand nou sterk is, en dat die petrolprys laag is, en dies meer. Maar as mens kyk na daardie daling in die langtermyn rentekoers wat ek nou net genoem het, dit is, as daardie rentekoers daal op ons langtermyn staatseffekte, dan styg die prys van daai staatseffekte. Daar is 'n baie groter aanvraag in Suid-Afrikaanse staatseffekte vandat die regering van nasionale eenheid in bewind gekom het. Dit wat Leon Schreiber reg gekry het om 247.000 agterstallige ID-aansoeke in 30 dae uit te wis, dit is fantastiese nuus. Die feit dat die minister van vervoer, Barbara Krisi, aangekondig het in haar eerste media-onderhoud, dat sy gaan 'n PSP stig, 'n Private Sector Participation Unit, eenheid wat met die private sektor gaan saamwerk om te sorg dat die paaie in Suid-Afrika wat in 'n haglike toestand is, behalwe in die Weskaap natuurlik, dat hulle reggemaak gaan word en uitgebrei gaan word. Al hierdie nuus is nuus wat deur fondsbestuurders internasionaal aangehoor word, en die regering van nasionale eenheid, sy verbintenis tot vrymarkbeginsels, tot om die ekonomie te laat groei, en tot fiskale stabiliteit, 'n mate van dissipline daarso. Dit is musiek vir hulle ore. So hulle kan 'n groot deel van daai krediet kan hulle kry. Dr. Roelof Botha wat so gesels in ons weeklikse sakerubriek, wat met die komplimente van Optimum Beleggingsgroep aangebied word. Baie dankie dat hulle ons in staat stel om dit te kan doen. En Roelof, dankie vir jou weeklikse gesels. Ons praat weer volgende week. Ja, dankie julle. Ek wil net vinnig noem, voor ek vergeet, ek en Marlies van Sail van Optimum was gister in Citrusdal gewees. Ons het met die Rooibos manne en vrouens daar gaan praat. Dis 'n fantastiese bedryf daai. Daar by die Mariese plaas by Oudam, ongelooflik. Daai teerpad wat hulle gebou het, hulle self, die boere, wat daai mense reg kry. En ek moet daarom net my lese deel. Vindingrykheid, kennis, skouer aan die wiel en die genade van bo was nog altyd 'n wenresep in hierdie land, en ons landbouers bewys my reg. Daar sê die blinkkant vanoggend hier op 'n stroom op. Dit bring ons aan die einde van vanoggend se program. Ek wil net sê baie dankie Charles Du Plessis vir daai bydraes vir die wors en die bier. Baie dankie. Waardeer dit van jou, baie dankie. En dan groet ek vir julle tot môreoggend 6:30 toe met Vrydagoggend se stroom op.